amazing love that welcomes me, the kindness of mercy that bought with blood wholeheartedly my soul undeserving. God, you're so good. Oh God, you're so good. God, you're so good. You're so good to me.
so sit en wag om op lig te kom, toe besef ek net hoe goed die Here vir ons is. Sy genade en sy liefde. Hartlike welkom aan een en elkeen van u wat vanoggend net weer saam met ons is. Ek is so dankbaar teenoor die Here vir nog 'n dag, 'n nuwe dag wat die Here aan my gee. Dankbaar vir my gesondheid. Dankbaar vir die Here se genade oor ons lewens. Ek glo dat ons almal die woord wat die Here vir my gegee het, nodig het. Kom ons vra eers die seën van die Here oor hierdie samesyn. Baie dankie Here. Ons is so bevoorreg om te kan sê, U is my God. U is my beskermer. U wandel saam met my. Baie dankie Here. Kom en seën ons vanoggend Here deur U woord. Laat U woord ingang vind tot ons harte. Kom en berei ons harte voor, Here. Kom sny af wat nie van U is, Here, en maak ons gefokus op U woord, Here. Laat U woord vanoggend vernuwing in ons harte bring. Ek loof U en ek eer U. U bly goed. In Jesus wonderlike naam. Amen. Ek wil U vra om eers saam met my na hierdie volgende liedjie te luister voordat ek na die woord van die Here gaan. En ek gaan U vra om vir my mooi te luister, want ek glo dat juis al deur hierdie liedjie God met ons gaan begin praat. Amen.
Loof die Here, man. Ek bly sê loof die Here, want ek wil die Here loof, want God is goed. Ons leef in 'n tyd wat gevul is met soveel onsekerheid. Nie net oor die toekoms nie, maar selfs oor ons eie gesondheid. Ons is bekommerd oor ons families. Elke dag is daar een of ander aanslag wat net teen ons kom. En ek as mens besef net weer my afhanklikheid teenoor die Here. Ek besef dan ook dat ek nie in beheer is van my lewe nie. Ons, ek en u het God nodig. Ons het die teenwoordigheid van God in my lewe nodig. Ons het God se hulp nodig. Wat help dit ons weet van God, maar ons leef nie in sy teenwoordigheid nie? Nou, ek weet nie van u nie, maar ek sing hierdie koortjie uit die diepte van my hart en my gemeente weet dit al. Ek maak hulle gereeld daarop attent. Wanneer ons sing, sing het met mening, neem die woorde in, fokus op die woorde, en dan maak ek die sang deel van Godse woord wat nog gaan kom. Ek sing, maar ek raak reeds besig met die Here, en ek laat toe dat die liedjie my in die teenwoordigheid van God neem. Hoekom dink u dat ons nog steeds hierdie koortjies sing? Amper sê ek, ou koortjies, want 'n koortjie moenie oud word nie, want Jesus bly nuut in my hart. Daar's koortjies wat sê, Holy Spirit, you are welcome. Come Holy Spirit, we need thee. En dan is daar vir my ook, as baie, maar daar's nog 'n mooi, en hy sê, into thy presence we come. Ons, ek en u, moet altyd daai begeerte hê om in die presence, in die teenwoordigheid van God te leef. Dit is beslis die begeerte van my hart. Nou, ek het so 2 weke terug met u gesels oor die teenwoordigheid van God in my lewe. Ek weet. Maar as 'n dringendheid is so asof God my terugvat en sê, Eddie, maak seker my mense besef, ons het die Here nodig. Want soos wat die aanslag meer en meer word, en nog meer gaan word, so wil ek seker maak dat God hier in my hart leef. Ons het gehoor dat ons die tempel van God is, en ons almal weet dit. Ons weet dat God hier in my en u hart leef. Inteendeel, wanneer ek nie volgens die wil van God leef nie, wanneer ek nie doen wat God van my verwag nie, en hoor my asseblief, dit wat ek nou met u gaan deel, is baie belangrik vir ons om van God te hoor. Geen mens kan jou help nie. Nee, net die Gees van God wat reeds in my en u woon. Dit is God se liefde teenoor ons wat maak dat God ons besoek. Dit is die Gees van God in my wat vir my kalmte gee, vreugde bring. Maar dit is dan ook dieselfde stem wat my wil reghelp. En dan laat die Here toe dat ek en u ons eie keuses maak. Ons kies self tussen God se wil en ons eie begeertes. Tussen ons eie insig en of ons op God gaan vertrou. Ek hoop die sinnetjie het nou sin gemaak. U sien, want ons het eintlik 2 keuses. Ons kan ons eie insig volg, of ons soek God se wil
in my lewe. Ek wag vir God om my te lei. En dit is om op God te vertrou. En dit is ook om God te dien. Want in my dien bewys ek my afhanklikheid en my vertroue in die Here. Ek wandel met my God. Weet jy wat 'n voorreg ons het om die stem van God nog te kan hoor? God soek my en u aandag. Nie om my aan te kla nie. Nie om my te straf nie. Nee, God wil ons help. Sê die woord van die Here nie, hy is ons hulp nie. Hy is ons trooster nie. God se teenwoordigheid bring genesing vir my siel. Ek wil hê u moet net saam met my kyk. Ek gaan lees in Spreuke 3 vers 5. Hy sê vertrou op die Here met jou hele hart en steun nie op jou eie insig nie. Wat die gedeelte dus vir my sê is heel eenvoudig. Ek moet net luister na die stem van die Here. Ek moet net God kan vertrou. Ons, of moet ek sê, die meeste mense verstaan nie hoe belangrik dit is om God se stem vandag nog te kan hoor nie. Ek wil weer sê, God beklei nie. God bring troos. God bring berusting. Daai vreugde. Dit wat ek en u nodig het om die regte ding te doen op die regte tyd. Vreugde. Dan gaan die skrywer van Spreuke verder en hy sê in vers 6, hy sê ken hom in al jou weë. Dan sal hy jou paaie gelyk maak. Ek beklemtoon die jou. Wees nie wys in jou eie oë nie. Vrees die Here en wyk af van die kwaad. Ek glo hier kom agter dat God hier direk tot die persoon praat. Die gedeelte spreek nie in 'n meervoudsvorm nie. Die gedeelte spreek tot die mens. God soek jou hele hart, nie hulle harte nie. God wil jou weer vir jou gelyk maak. God wil vir u uitkoms bring. Hoe u leef beïnvloed dus nie my lewe nie. Hoe u God dien, doen niks aan my sielsaligheid nie. Nee, een en elkeen van ons gaan self moet verduidelik wat u met God se woord gedoen het. Die woord vanoggend gee vir my 'n rede om te leef. Die woord wat God my gegee het, het God ook gegee met 'n rede. Sodat daar en luister wat sê Spreuke 3:8. Hy sê sodat daar genesing kan kom vir jou liggaam en verkwikking vir jou gebeente. Hoor wat sê die Here, jy sal stap en jy sal nie mat word nie. Jy sal hardloop en jy sal nie moeg word nie. Weet jy waaraan hou ek vas? Aan dit wat hier geskryf staan, aan die woord van God. Want God se woord kan nie leeg na my terugkom nie. Daar is krag in hierdie woord van God. Daar is uitkoms vir die wie op God vertrou. Soos wat ek gesê, God het 'n woord vir een en elkeen van ons. Ook vir u wat sukkel om te verstaan. En hierdie tema van hierdie boodskap vanoggend is, daar is 'n rede vir God se besoek aan my en aan u. Ja. U moet mooi dink. Daar is 'n rede dat God u besoek.
Jesus is besig om sy disippels voor te berei vir sy terugkeer na sy hemelse woning. Hy leer hulle hoe om na die mense om te sien, hoe om hulle te versorg. Hy wys hulle die effek van sy krag, die krag van God in hom. Hulle sien hoe Jesus siekes gesond maak by menigtes. Hulle sien hoe hierdie selfde Jesus elke behoefte van die mens vervul. Jesus gee dan ook aan hulle die versekering, ek praat nou van die disippels, dat hulle in hierdie selfde krag kan wandel. Dat hy hulle sal aandoen met sy krag. En vra hulle om hierdie werk voort te sit. En terwyl die Here nog so met hierdie disippels praat, word hy voor hulle oë in die hemel opgeneem. Lukas 24:51. En terwyl hy hulle seën, het hy van hulle geskei en is in die hemel opgeneem. Dit moes 'n vreemde ervaring gewees het. Kom aan. Kom dink net vir 'n oomblik. Terwyl ons nog so staan en praat, word een van ons skielik weggeruk. Gaan. En terwyl hulle so verbaas staan en kyk en ek glo dat hulle na mekaar ook gekyk het. Die woord van die Here sê wel hulle het opgekyk. En skielik onthou hulle die woorde wat Jesus met hulle gedeel het. Hy sê ek gaan weg, maar ek kom weer terug. En die teenwoordigheid van God se Gees in ons lewens is vir my 'n bewys dat Jesus wel teruggekom het, net in 'n ander vorm. En nou woon God hier in my en u. Daarom sê 1 Korintiërs 3:16 voor, weet julle nie dat julle die tempel van God is en die Gees van God in julle woon nie. Daar is 'n rede vir God se besoek aan u. Ons is gevul met die krag van God sodat ek en u 'n getuie vir die Here kan wees, sodat ons in Jesus vir die wêreld kan wees. Nou ek weet nie van u nie, maar ek soek die teenwoordigheid van God in en oor my lewe elke dag. Nie net op 'n Sondag nie, nie net by 'n biduur nie, nie net wanneer ek in die moeilikheid is nie. Nee, ek wil saam met my God wandel. Ek wil bewus wees van die Here se teenwoordigheid elke oomblik van my lewe. Inteendeel, ek wil soos 'n Dawid vir my reus, daai reus wat elke dag voor my in u kom, ek wil vir daai reus kan sê, ek kom na jou in die krag van God. Want dit was die teenwoordigheid van God in Dawid wat die oorwinning vir Dawid en die volk van die Here gebring het. Dis nie Dawid wat die reus verslaan het nie. Dawid het gesê, ek kom na jou toe in die naam van my Here. Ek wil my omstandighede oorkom met die krag van God wat in my is. Ek wil bewus wees van God se teenwoordigheid, man en vrou. Selfs wanneer ek in die motor ry, wanneer ek nie raad het vir my omstandighede nie. Daar is 'n groot verskil om God te ken en om te kan sê, hy leef hier in my. Ek praat vanoggend met u oor die noodsaaklikheid om in God se teenwoordigheid te lewe. Ek wil met u praat oor die noodsaaklikheid om weer God se stem te kan hoor. Ek wil nie net weet wat God met die oor die mens te sê het nie. En ek wil ook nie hoor wat God vir ander doen nie. Ek wil dit beleef. Ek wil die krag van God se teenwoordigheid
in my eie lewe ervaar. En die krag van God se teenwoordigheid moet dan sigbaar en hoorbaar vir die wees wat om my is. Dis belangrik om elke dag met God te wandel. Henog het met God gewandel. En die woord van die Here sê, hy het die dood nie gesien nie. Jy weet, God het hom kom haal. En daarom wil ek met God wandel, want ek het daai verwagting dat die Here my ook gaan kom haal. En daarom sê ek, welcome, welcome Holy Ghost. You are welcome. Die Here is welkom. Jy sien, wanneer ek dit sin, dan meen ek het. God moet weet dat hy welkom is in my lewe. Ek leef vir die Here, man. Dis tot my voordeel. Weet jy dat die teenwoordigheid van God die verskil in my en u lewe maak teenoor die wie nie God toelaat om in hulle te kom woon nie. Ek lees in Johannes 2 dat Jesus by 'n troue was. Wonderlik. En u ken die verhaal, hier op die derde dag was daar 'n tekort aan die wyn. Nou let op wat gebeur as Jesus teenwoordig is. Jesus se moeder sê vir die ander wat daar was, net wat hy vir julle sê, net wat Jesus vir jou sê, moet jy doen. Moet ek en u dit ook doen nie? Jesus het nie gevra of daar enige wyn rond staan wat hy kon vermeerder het nie. Nee, God vul nie net aan nie. God skep dit wat ek in u nodig het. Dit was daar waar Jesus in hulle teenwoordigheid was. Die omstandighede het verander, die tekort, die behoeftes was aangevul. Jesus het water in wyn verander. Jesus kan jou omstandighede vanoggend verander. Daar is 'n rede dat God ons besoek. En ek weet nie wat in u lewe kort mag wees nie. Ek weet nie wat u nodig het nie. Al wat ek weet, ons het Jesus nodig, sodat hy die behoefte, die tekort en die begeertes kan aanvul met sy krag en met sy heerlikheid. Ek wil seker maak, ek stap dus saam met die Here. Ek wil seker maak dat die Gees van God in elke byeenkoms welkom voel. Want waar die Gees van God is, daar is mos oorwinning, daar is uitkoms, daar is vrede. God soek die mens se aandag. God soek jou hart. En indien jy 'n begeerte het na God se teenwoordigheid in jou lewe, kan jy dit met die Here deel? Net daar waar jy sit en luister na my. Want God is ook met jy. God soek jy aandag vandag. Want God wil jou help. Dit gaan nie oor wat in jou lewe ontbreek nie. Dit gaan nie oor wat jy saam met jou dra nie. Ek praat nou van die laste en die bekommernisse nie. Nee, God het iets groter in gedagte vir ons as kinders van hom. En daarom wil ek jy vra, hou op vassteek waar jy jouself nou bevind. Hou op om jouself te bejammer. Hou op om te praat wat jy nie het nie. Staan jy terug en nooi die Here weer in jou lewe in. Kry God weer terug in jou lewe. Jy sien, want hy is my voorsiener. Die vraag bly egter. Is jy gereed vir God se besoek aan jy? Is jy gereed om te ontvang uit die hand van die Here uit? Ek wil weer sê, hou op fokus wat verkeerd gegaan het. Vergeet wat mense sê. Besef jy wat dit aan jy doen? Dit ontneem jy van die teenwoordigheid van God. God wil jou
besoek. Ek wil hier op reis so lank as ek lewe. Ek wil psalms sing tot eer van my God. Ek wil hier op reis so lank as ek lewe. Ek wil psalms sing tot eer van my God. Besing die Here, 'n loflied is gepas, want hy is groot en ryk aan krag. Sing 'n loflied tot eer van sy naam, verhef die Here saam met my. Ek wil die Here prys so lank as ek lewe. Ek wil psalms sing tot eer van my God. Ek wil die Here prys so lank as ek lewe. Ek wil psalms sing tot eer van my God. Besing die Here, 'n loflied is gepas, want hy is groot en ryk aan krag. Sing 'n loflied tot eer van sy naam, verheer die Here saam met my. Die Here is my krag en my psalm. Met blijdskap gee om eer, kom nader voor sy aangesig en prys om met 'n lofgedig, want goede dier.